Dis jou Bosveld droom wat jy hier gaan sien. Waar die Bosveld my roep in die aand se gloed, waar stil is soos land en so die wêreld boog, waar die vuur my warm hou en die stilte my leer, hier sal ek bly, toe die dag het keer. Op die stoep sit Farm here close to Vaalwater. It's an inner farm. It's going to be my first visit here. I don't know much about the property. There's a game fence. We'll have a look in a few minutes. Druk like, deel hierdie video met jou vriende, wens jou 'n winsgewende dag. 3 km grondpad om te ry, lyk my. Hier's iemand wat die pad bietjie sleep. My naam is Gerrie Erasmus. Ek's 'n bankvirus van Wildplaas en Landbougrond. Dis hier naby Vaalwater, 23 hektaar of 23 punt iets hektaar. Hier so 'n paar kilometer van Vaalwater af. Kom ons gaan nou 'n bietjie hier in hierdie huis in. Ek was nou hier in, hier was 'n 5 slaapkamer. Kry jy al daai op die plaas gevoel van wat jy hier sien? Kyk net hier. Maar wat opvallend is, is hierdie absolute, jy hoor duwe, tortelduwe, en hier het ons 'n vriendelike kat hierso. Hierdie kat is blykbaar ook 'n hele paar jaar oud. Kyk net hier. Vriendelike, en ons het 'n vriendelike worshondjie ook hier. Hulle is al hierdie katte en die honde. Hier is eintlik die baas van die huis. Kyk daar. Dis nou die baas. Die bevelvoerder van die huis is op die bevelspos waar die hele huis gesien kan word en kan bevele uitgedeel word. Kroeg met 'n toilet en daar's, ek sien daar's 'n wasmasjien ook daar binne, en dan het ons hier wat jy ook hier buite is, hier is dragon fruit. Ek dink hier's 'n 400 dragon fruit met hierdie swembad en hier's hulle is die bome is al 200 jaar oud. Ek het die soort naam, die variëteit wat jy noem, is hier onderin. So kyk onder in die beskrywing. Nou gaan ons 'n bietjie in die huis in. Dis 'n 5 slaapkamer huis en jy kan sien hier is die wering en al daai tipe van dinge. Dis die uitgang. Hier is 'n oop plan kombuis en ons gaan 'n bietjie deur die res van die huis. Hier is eerste is net 'n woonkamer. Dis eintlik net twee mense wat hier woon. Dis die eienaar en hier is een van die kamers. Goed, dis seker hier is die grootste kamer met oop plafonne. Hier is nog 'n kamer, soos jy kan sien. En wat is hier nog? Laaste kamer, rekenaars, al daai tipe van dinge. En nou kom dit vir die groot verrassing. Jy dink dis die enigste kamer, hier's nog een. Kyk hier. Ons hier in hierdie badkamer en hier is nog 'n kamer. En daar is die kyk hier die lekker uitsig, daar is die dragon fruit. Daar's die watertank met boorgat. Ons gaan nou 'n bietjie na die res van die plek toe kyk. Wat kyk jy van die geweste hierdie grond is, dis 'n binneplaas. En dit is hier is dis sulke, kom ons sê sulke klein hoewes. Dit word genoem die Groenfontein klein hoewes. Dis 23 hektaar. Ek was hier die eerste keer hier in die laat 1980s. Toe het 'n oom van my, toe het hy een van hierdie klein hoewes gehad. En hulle het dit genoem Klein Begin. Dis wat ek nog kan onthou. En toe was ek 'n student daar by Pretoria Technikon gewees. En oom Jan het met sy, hy het so 'n Mercedes gehad en so een van hierdie, dit was daai 1986 230 E of wat Mercedes gehad. Het ons met hier na Groenfontein toe gery met daai Mercedes en oom Jan het toe nog nie 'n bakkie gehad nie, hy het later vir hom 'n bakkie gekoop. Ja, hier is 'n boorgat. Hier is die uitgang, hier is die uitsig wat jy gaan kry. Oom Jan het soms bietjie voet in die hoek gesit met daai Mercedes. En dit was natuurlik, was ek 'n Onverskillige jonge man gewees en bietjie voet in die hoek gesit en daar in die 1980s. Ek sal dit verseker nie nou meer doen. En hier is die huis. Waarom lyk dit so dood hier? Vandag is dit 14 September 2025 en dit is so maand of so voor ons vir die reenseisoen gaan begin. Ah, hier is die huis. Die eienaar het vir my gesê hulle het al voorheen hier aan die winkels verskaf. Een van hulle vrugte was soos 600 gram al gewees. Hulle verwag weer 'n oes van hierdie boord so binne die volgende maand of 3, dan moet daar weer vrugte te wees. Dink jy ooit daaraan om jou grond in die mark te sit of te verkoop? Praat met my. Enigiets van dwaalboom, Maastroom, Naboom en alles tussenin. Wil jy jou grond verkoop? Kry 'n assessering. Bel my en dan kan ek vir jou wys waar het jou grond, waar en hoeveel het grond vir verkoop. En as jy plek van 3 jaar of 5 jaar te wag vir jou grond om te verkoop, binne 'n paar dae, ek het 'n plaas verkoop binne 5 dae van geadverteer tot geld betaal is. Jy hoef nie te wag vir 5 jaar om jou grond te verkoop. Sit dit in die regte prys en kry jy onmiddellike koper. Ek hoor die daar en daar roep uit die mielielandse rand. In my hart word swaar van vreugde. Hier is blykbaar iets so 600 bome. Ek het nou, dit lyk vir my minder as 600 bome, maar hier is 1, 2, 3, 4. Hierso tel ek 1, 2, 3, 4, 5 en dan is daar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Weet jy hoeveel, wat is die opbrengs van so 'n boom? Hoeveel keer per maand of per jaar het hulle 'n opbrengs? Iets soos, is dit 4 maal per jaar? Die eienaar sê vir my hulle het al 'n vruggie gehad van 600 gram. Ek dink ek sal nogal lekker my tande daar in daai 600 gram vrug inslaan. Maar kopers gaan ook nie jou pensioen finansier. Die enigste manier hoe jou pensioen finansier is jou prys reg is. Waar sterre soos lanterns oor die wêreld boog, waar die vuur my warm hou en die stilte my leer, hier sal ek bly tot die dag ek keer. En al roep die stad met sy helder lig en al klinkel beloftes van goud. Sien jy jouself al hier sit? Ek kan jou hier sien sit. Net hier by hierdie kroeg. Hier is al die kroeg. Het is al klaar. Alles is klaar hier. Wag net. Al wat kort is jy. Daar is 'n toilet. Daar is die wasgoed. Afwas. Hier is 'n Eskom elektrisiteit. Al wat kort is jy. Kyk net hier. Hier skuif jy hier in agter die kroeg. Jy het hierdie uitsig hier met jou, hier sit jou chomma, hier sit jou dogter, hier sit boet, hier sit sus, hier sit jou ma en jou pa en skoonfamilie, en daar is die braai al aan die gang, die vuur, hy is net nie nou aan die gang nie, maar jy kan jouself dit alles voorstel. En daar gaan jy, dan sit jy hier en jy luister na teuns, jy het vir ou Bok Makiri hier op die musiek wat jy hier speel, daar's draadloos, alles is daar net reg vir jou. Sal ek altyd terugkeer na die veldse geur, want my wortels lê hier diep binne die grond se kleur. Daar is die dragon fruit, hier is die openbare pad, maar lyk my, wat sien ek, daar's 'n boorgat, lyk dit vir my. Ek is alleen hier, so is net ek wat die video's maak, hier is nie 'n professor op die plaas. Ja, hier is 'n boorgat, my genade, hier is 'n ander boorgat nog. Ek gaan nou nie iets in daai boorgat af, 'n klipie daar laat val, want dink jy, dis elke poepel nou 'n klip daar laat afval, dan as jy weer sien, is daai boorgat heeltemal, en dan is hy leeg, dan is hy vol verstop van klippe. Wat soort van bome kry mens hier? Kyk, hierdie soort van type, regte soort van valwaterbome. As jy 'n boomkenner is, daar's blykbaar een of ander verhaal rondom waar jy die rigting kan bepaal op grond van die kleur waar die mos of iets aan groei. Hierso, dit is, kyk daar, daar's iets wat daarin groei. Weet jy wat dit is, wat dit beteken? Sê dit vir my onderaan, reageer vir my onder in die video, dan kan ek vertel wat dit beteken. Ek weet nie wat dit beteken en ek ken ook nie die bome, so my nie daaroor kruisig. As jy weet wat soort van bome hier die boomsoorte is, kyk hier, kyk maar hier en net vir jou wys, hier is die grond is heeltemal met 'n wildheining. Daar sê. Dis hierdie kant. Daar's die ingang, die hoofingang. Vaalwaterdorp is hier vanaf sommer in 'n reguit lyn omtrent seker so 5, ek weet nie. Dit lyk asof omtrent so 4 km in 'n reguit lyn is. Stap nou net 'n bietjie hier rondom die grond. Dit is 23 hektaar. Ek moet sê vir my, mense verskil en ek hou van hierdie soort van plante, van hierdie soort van habitat. Wat soort van plantjie is dit? Blommetjies. Is dit kappertjies of wat noem 'n mens dit? My ma, ek onthou van my lewe se dae toe ek in die 1970s was, toe ons daar net dan Ellisras aangekom. Ons bly nog steeds in dieselfde huis, dieselfde grond, skaapplaas, genaamd Skaapplaas al van 1974. En daar langs die huis was van daai soort van plante, blommetjies gewees. My wat soort van plante is dit? Kyk, ken jy dit? Hier is die buurman. Hier is blykbaar ook nog arbeiders, ou huis. Ons gaan nou in daai rigting loop. Gaan ons 'n bietjie kyk wat daar aangaan. Maar ja, ons het hierdie grond is tussen so naby Vaalwater. Dis hier by Groenfontein. Dit is hier's goeie bure, goeie veiligheid. Net die huis wat ek vir jou moet oplet. Die huis is daar en die huis het 'n bietjie aandag nodig. Hy het bietjie baie aandag nodig. Die eienaar het vir my gewys, hulle herken daar is groot fout met die huis, maar ten minste die huis het 'n lekker struktuur. Hy's 'n beton bakstene. Hy het net 'n bietjie instandhouding nodig. Dis bietjie liefde en aandag. En hier het ons die Eskom 3 fase. Ek weet nie eens of dit is seker 3 fase. En hier gaan ons kyk wat gaan hier aan. Wat is dit? Die eienaar sê vir my hulle het op 'n stadium arbeider gehad. Maar hy is weg en hy is nie nou meer hier. En hier lyk soos, wat is dit? So iemand het hier dalk op 'n stadium hier gewoon. Watersituasie hier is 'n een boorgat toegerus en hy is blykbaar so 1800 liter per uur. Hy is nie getoets. Daar is nie 'n boorgat toets beskikbaar. Dit is maar wat die eienaar vir ons gesê, wat hy het die grond gekoop by iemand anders wat ook nie geweet het hoeveel liter per uur die boorgat is. Dis maar net hierdie regte vaalwater. Hier is blykbaar iets soos twee wilde BWB's, blou wilde beeste en een rooibok. Maar weet nie of ons hulle gaan sien. Dit is maar 23 hektaar. En as jy hier staan, hier is ons seker nou omtrent in die middel van die grond. En jy sien niks, jy hoor niks. Stilte. Kry jy al daardie op die plaas gevoel van en professor, waar, hou net vir my die kamera vas. Nee. Dis net ek wat hier is. Hier is nie 'n professor. Hier is net 'n groewe, Erasmus. Hier lyk dit bietjie anders, lyk vir hier bietjie ontbossing gedoen is. Hierdie wildheining lyk vir 'n bietjie ouer is, langer opgerig is. En ja, hierdie is maar hierdie grond is min of meer almal vierkantig. Kur e po t'ka po t'java që ti më di ama. Kore që ti Hierdie dragon fruit hier agter my, is hier by die 23 hektaar. Wat sou jy doen as jy met jou eerste oes dragon fruit? Ek weet wat ek gaan doen as ek sal doen is. Ek sal eers daarin, ek weet nie hoeveel van daai dragon fruit sal dit maak tot by die mark. maak waar dit te koop is, want ek wil net hierdie hek toemaak. Kyk net hier, is net hierdie hek ons toemaak. Ek weet nie of hierdie energizers werk. Ek hoor nie enige piep tik tiks nie. Maar wat sou ek doen met daai dragon fruit is, ek sou daarin lê en myself trommeldik eet. Hoeveel van dit gaan ek sou seker my eie wins gaan opeet.